Right, so amper daai tyd. Lamb Champs is om die draai en ons gaan nou 'n bietjie rond en ons kyk na al die deelnemers. Ons hoor bietjie wie is hulle, wat doen hulle en hoekom dink hulle staan hulle 'n kans om hierdie jaar Lamb Champs te wen. Hallo Lise Marie, hoe gaan dit met jou? Goed, en jy? Nee, goed dankie, goed dankie. Lyk vir my of jy 'n bietjie koud kry hier by ons. Nee, kyk, die Vrystaat is mos nou lekker warm vanmôre, hoor. Vreeslik. Maar ek kan nie eers die vibrasie in my stem hoor nie. So hier agter my staan nou Hampshire Downs. En ek weet julle is ook nou ingeskryf vir Lamb Champs self as die genootskap. Vertel my 'n bietjie meer van hierdie ras en hoe hy opgeëindig het hier onder as 'n Britse ras. Goed, so Hampshire Downs, Britse ras soos jy gesê het. Bitter lekker vleisies. Hy het hier geëindig op die skip wat ingevoer is toe nou. En so het ons begin. Ons is amper van die oudste stoete teelers in Suid-Afrika, grootste een ook. So ja, probeer gerus ons vleis by Lamb Champs, ouens. So ons weet nou Lamb Champs is om die draai en dit is 'n Groning. Maar wat laat jou dink dat julle skapie, julle genetika, julle genootskap dalk die kans staan om hierdie jaar te wen? Wel, ons is nou al hier van die heel eerste Lamb Champs. Ons eindig nog altyd onder die top 10, amper eintlik kan ek sê meer top 5. Ons vleis is fantasties. Hy het so effens 'n marbling in hom. As jy hom bietjie ouer vat, het hy daai regte mooi marbling. Vleis is altyd sappig. Enige huisvrou se droom. As hy, dan laat ek gou by julle kom gesels en sterkte vir Lamb Champs. Baie dankie. Sien jou daar. Sien daar. So, daar het julle dit. Lamb Champs 26 Julie, dis om die draai. Maak seker julle kry julle kaartjies en dan sien ons julle daar. En onthou, al wil jy nie kom nie, daar's al die skaapsuid van die Ewenaar wat jy kan eet. So, as dit nie goed genoeg van 'n rede is nie, dis op Loftus ook. Sien julle daar. Dis Farm Spice oor en uit.